Marius Redelinghuys en sy DA-kollegas het vandag vol selfvertroue by die Kaapstadse Landdroshof opgedag. En dit was nie lank nie of die klagtes teen hulle is geskraap. Victory! Die 5 DA-lede is 2 weke gelede, kort voor president Jacob Zuma sy staatsrede sou lewer, glo hardhandig in hegtenis geneem tydens 'n betoging in die moederstad. Redelinghuys sê hulle is urelank aangehou en het glo talle kneusplekke opgedoen tydens die onderonsie met die polisie. Daar is onder meer waterkanonne ingespan om die skare uitmekaar te jaag. Die polisie is glo beveel om Adderleystraat onder meer skoon te kry voor die president sou opdag. Dit is baie moeilik om enige politieke motiewe uit te skakel omdat dit 'n baie politiese dag was, buite in Adderleystraat en in Kaapstad, maar ook in die huis self. En ons is ingelig, of ons het gehoor dat die polisie reageer op instruksies van bo. Wie bo is en wat die instruksies was, weet ons nie presies nie. Redelinghuys en sy 4 DA-kollegas sê hulle gaan egter nie die saak daar laat nie. Hulle het reeds strafregtelike klagtes teen die polisie ingedien en gaan boonop 'n siviele eis teen die minister van polisie instel. Redelinghuys gaan nie self 'n saak van aanranding aanhangig maak nie, maar die ander 4 lede gaan voort met die saak. Wel, die aksie is al reeds in die proses. Die dossier moet net gaan na IPID toe. Dis net die polisie se onafhanklike direktoraat wat die ondersoek sou doen teen die polisielede wat hulle gearresteer het, en die siviele klagtes is ons ook reeds mee besig. Die polisie wou nie kommentaar lewer nie en het verdere navrae na die onafhanklike polisie ondersoekdirektoraat verwys. Percival Young, eNuus, Kaapstad.